1 minuut inspirasie met my als Grobler. Nou kyk, ek dink ons allemaal het nou al gevoel dat daar daar is wat die leven net te veel raak vir ons. Ek dink as ons vat een skip op die see, daar is skip wat seil aangedrewe is, kan nie die direksie wat die wind waai verander nie, maar jy kan wel daar skip sy seile aanpas om toch jou bestemming te bereik. Het is net so ook met ons dagelikse lewe. Dit is nie altyd makkelijk nie, nee. Maar as jy alles in jou vermoë doen om jou persoonlike lewensbootjies se seile aan te pas, naarmate die storms en die winde van jou lewe waai, om toch jou bestemming uit te kom by, dan is dit moontlik. Al is dit moeilik en al is die golwe hoog, kan jy toch nog steeds elke dag stadige vordering. Dit was 1 minuut inspirasie met